Die realistiese fase. 1 Korintiërs 13 vers 7 sê, die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Die begin van 'n huwelik is wonderlik, want ons verkeer in die sogenaamde romantiese fase. Ons is verlief, glo dat ons baie dieselfde is en ignoreer mekaar se verskille en swakhede. Soos ons egter saamleef, betree ons die realistiese fase en begin klein dingetjies ons irriteer. Ons maats sweet, doen nie altyd moeite met hulle voorkoms nie, is heeltemal te vriendelik met sommige mense of praat op 'n lelike manier van ander. Sulke irritasies is doodnormaal en die uitdaging van hierdie fase is om wedersyds by mekaar aan te pas. Onthou, jy's getroud met 'n gewone mens met sterk en swak punte en jy is self 'n gewone mens met sterk en swak punte. Jou maat moes ook al 'n paar teleurstellende ontdekkings maak. Hoe hanteer ons hierdie dinge? Die kleiner dingetjies bedek ons bloot in liefde, sê Paulus. Die groter dinge hanteer ons deur begrypende kommunikasie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om mekaar te aanvaar as gewone mense wat menslik optree. Gee vir my aanvaarding van ons verskille en die vermoë om op 'n mooi manier daaroor te praat. Hou my bewus van die feit dat ek self 'n gewone mens is wat my gewone menslikheid uitleef. Amen. Die Here seën jou.